Die jaar snel ten einde en 'n mens begin afsluit en daar is vele funksies wat 'n mens moet bywoon. Is ook baie baie lekker om saam met kollegas te kan kuier en na te kan dink oor dit wat die jaar vir ons gebring het. Ons is vervul met groot dankbaarheid teenoor die Here. Nou, daar's 'n paar dinge wat nog gebeur, benewens die feit dat die eredienste by Rand en Dal Prisma natuurlik dwars deur die vakansieseisoen voortgaan op Sondag. So moet dit asseblief nie mis nie. As jy hier is, kom aanbid saam, kom soek die Here ook met die oog op die nuwe jaar en die mooi dinge wat hy vir ons in gedagte het. Maar komende Saterdag die 19de, die groot saamtrek op die FNB Stadion met Angus Buckham, en ons gaan dit nie mis nie. Begin 11:00 die oggend. Daar's 'n bus wat vertrek hier van die kerk af. As jy wil saamry, moet jy asseblief jou naam natuurlik by die kerkkantoor opgee, want ons gaan nie weer 'n inligtingstoonbank geleentheid hê nie. 011 665 2017. Praat met Trini of praat met Antoinette. En onthou dan andersins om kaartjies by Computicket te kry, want is die enigste manier wat jy by die stadion toegelaat sal word en ingelaat sal word, alhoewel dit gratis is. Ek het nou al verduidelik hoekom dit nodig is. Dan die 20ste, eerskomende Sondag, ons terug kerk toe Sondag, reg oor Suid-Afrika, ook hier in Krugersdorp, ook in Rand en Dal Prisma. En ek wil vir jou aanmoedig dat jy iemand sal skakel, iemand sal saambring, iemand sal oplaai, dat jy bietjie jou gedagtes sal laat gaan, bure vir wie jy lanklaas in die erediens gesien het, mense wat iewers ontmoedig geraak het in hulle geloofslewe. Ag, daar is soveel moontlikhede. Maak moeite om vir mense hier te kry en kom ons vertrou dat die Here eerskomende Sondag by ons terug kerk toe Sondag, nie net hier nie, maar reg oor Suid-Afrika op 'n kragtige wyse gaan werk, en ons sal hom die eer en die lof bring. Die 27ste, die oggend, ons Kerssangeleentheid, en dan die 27ste se aand, ons Kersdiens, ons Kersgeleentheid by Key West, daar in die amfitheater, en dit word ook opgeneem en dit word op die internet uitgesaai en gebeeldsend. En so dis 'n baie mooi geleentheid. Maak seker dat jy dit alles dagboek en dat jy deel het daaraan natuurlik, nê. Nee. Dan 'n baie belangrike saak met die oog op Kersfees en Kersgeskenke en al die dinge en so aan. In die eerste plek, Manne van die Woord, die dagboek vir manne. Die sal eerdaags beskikbaar wees. Plaas solank jou bestelling by die inligtingstoonbank. Dit is R250, dit is spotgoedkoop vir 'n 365 dae handboek, of dan nou liewer stiltetyd dagboek wat ons manne dwars deur die jaar kan ondersteun. Gee dit vir pa, gee dit vir oupa, gee dit vir boetie en gee dit sommer vir enige iemand by jou kollegas by die werk as geskenke. Deel dit uit, koop dit vir jou man lief. Dit is absoluut die moeite werd. En daarmee saam Dr. Chris Malan, splinternuwe handleiding oor God se plan vir my lewe. Dit is so 'n belangrike saak. Die is ook beskikbaar, gaan beskikbaar wees. Julle kan dit reeds by die inligtingstoonbank bestel, R120, en ons gaan natuurlik die Here vertrou vir 'n wonderlik werk in die nuwe jaar wanneer ons as gemeente daarmee op reis gaan, maar jy kan dit nou reeds in die hande kry en jy kan dit natuurlik ook gee as 'n Kersgeskenk vir hulle wat vir jou baie besonder naby aan die hart is.